Ek dink is die lesing van die testament. Jou pa het eers vir julle 'n boodskap gelos. Hierdie is slegs vir familie. Sy het die reg om hier te wees. My kinders en my geliefde Sandra. As julle hierdie video kyk, dan is ek reeds in hier namals. Bastian, jy verdien sukses. Voorspoed. Jacques, jy is naby in my hart. My liefste. Die besigheid is jou geboorte. Daar is te veel dinge wat in hierdie huis gebeur. Waar is al die geld? Kom hier asseblief, Jacques.